Indri. Yeah. Hey, Bunky Dog's kind of classy, ne? Well, like, I think I could go in from them stuff on tape. Yeah. Once it loud shitting hot and I could see Dota, ne? Okay. Last keer had ik nog Dota gehad. Ja, dit is nog maar net de realiteit dat dit raak al hoe meer een geval van allemaal moet fiber begin kry, allemaal moet een UPS hê. Dit is maar net waar die loadshedding in ons land gaan nie uitgesort word in die volgende 5 jaar nie. Dit kan jy nie maar weet. Waarschijnlijk nooit. So, allemaal moet nou maar extra oud rechargeable lampie en een paar extra goedkoop om licht te tee en dis nou maar net waar die rug waarin toe gaan. Nee, Henry. Ja, oom is wat waar. Is die ergste van load shedding? As jy nie kan koffie maak of iets nie. Wat sê oom? Kan jy hem koffie maak in load shedding? Nee oom. Nie? Nee, as jy als kan, maar dis net as jy gasstoof gebruik. Ja. Maar die ergste vir my is probably as dit in die oggend is voor skool om klaar te maak in die donker. Dis weer toe by my vanaand. Is jy in Brackenfell? Ja, oom. So jy is nou vanaand is ek in Brackenfell. Ek weet ek is in zone 6. Ja. Is jy ook 6? Ja, ek is ja. Ek maar my pa, my ouers moes geskei, so dan Dinsdag as ek by my ma gewees in Kraaifontein. Ek weet nie wat sy sou nou wees. Okay. Right. Oom Kraaifontein en Brackenfell is dieselfde zone, 10. En wat 'n nommer is dit, Jan? Hendrik? Ons is 10, so dit gaan dieselfde tyd seker af. Okay. Right, met ander woorde wat ek probeer sê is jy gaan die res van die jaar aan en af daar kragprobleme hê of whatever. So jy moet op 'n manier jouself kan organise. Ja, dis reg. En jy gaan volgende jaar gaan jy in elk geval 'n laptop nodig hê. Nee. Ja. Okay, anyway, dis nou maar wat dit is. Ons begin oor 'n minuut. Ons gaan dis wiskunde vanaand. Ja, ons doen derde graadse funksies. So daai grafieke wat saam met diferensiasie gaan, dis die laaste deel van die werk wat jy moet kan doen. En ons gaan 2 lesse waarskynlik daaroor doen. Dan gaan ek ook binnekort vir jou 'n klein roostertjie aanstuur met die tye waarin jy gaan hersien. Ek gaan kyk of ek weer ek het nog besluit daaroor en julle gaan my help besluit daaroor of ek my hersieningsklasse fisies by my huis moet hê of online. Ek weet van julle is nog gemaklik met online, maar mens kan so klein bietjie beter in 'n klas opset werk. So vir alles wat oor 'n naweek is. So ek sal vir julle WhatsApp stuur oor. OK, kom ons begin, dan maak ons klaar met die ding wat ek vanaand wil doen. OK, ons is by diferensiasie, né? Ons het mos laas week afgeleides van grondbeginsels gedoen. Het jy dit? Kyk gaan nou net hierdie vergelyking. Dit het ons laas week behandel. En toe het ons hierdie moeilike voorbeeld gedoen van die breek. Kyk jy, hy is nogal heavy. Heavy. Kyk, en toe het ons ook afgeleides met die produkreël gedoen. Sien julle? Dis hier produkreël nie. Ok, vanavond gaan ons werk met factorstelling. Ok, kom ons kry gaan we bykie achtergrond waar het gaan. Jy gaan nou 'n derde graadse funksie kry. Jy gaan 'n grafiek kry wat jy either moet teken of wat vir jou gegee is. En die grafiek gaan iets soos dit lyk. Hy kan potensiaal 'n maksimum van 3x afsnitte kry. Wees. So, hy lyk so. Fx is gelyk aan ax tot die mag 3 plus bx kwadraat plus cx plus d. En jy moet leer om daai ding te faktoriseer. So om hierdie grafiek te kan teken, het jy paar goed nodig. 1, jy gaan die x-afsnitte moet kan bepaal, deur daai derde graadse funksie te kan faktoriseer. En dan gaan jy ook die x en y waarde van hierdie draaipunte moet kry. So 'n parabool het altyd 1 draaipunt gehad, hierdie grafieke gaan 2 hê.
So, van julle het nou klaar gedoen by die skool. Van julle het dit glad nie gedoen nie. Kan ek gaan net gehoor wie het nog hierdie grafieke geteken of die faktorstelling gedoen nie? Nog geteken. Het julle al die faktors gedoen nie? Okay. Het julle al die faktorstelling gedoen? Ek dink so, ja. Met ander woorde, hoe faktoriseer jy dit? Ja. Okay. Ja, ons het dit achter. Okay, great. Almal al daarin gefaktoriseer. Dankie so, nie, oom. Nee, oom. Ons kyk gaan. Okay, hier is een voorbeeld. Dit is een voorbeeld van een grafiek. So, daar is AX to die mag 3 BX kwadraat CX plus D. En ultimately wil ek hê dat ons hierdie grafiek moet kan teken op een asse stelsel. So om te kan teken, het ons x-afsnitte nodig. So hy lyk bijvoorbeeld iets soos dit. Ek raai nou my toe, ek weet hoe lyk. Hy lyk ultimately soos dit, min of meer. So ek het sy x-afsnitte nodig, en ek het die koordinate van sy draaipunte nodig. So die eerste ding wat ek jou vanavond gaan leer is, hoe kry ons die x-afsnitte? En dit word faktorstelling genoem. Nou, ek gaan jou twee maniere wys om dit te doen. Nou jy mooi kyk. Die faktorstelling is net een mooi woord vir raai. So, die eerste manier hoe ek jou gaan wys, is die makkelijkste manier as jy een gewone swart calculator het. En dan gaan ek vir die van julle wat een silver calculator het, een ander manier wys om dit te doen. Okay. Right, maar jy kan albei leer om te doen, al het jy die smart calculator, moet jy nog steeds hierdie manier kan doen. Jy gaan nou die faktorstelling doen. Die faktorstelling is net een mooi woord vir raai. So, jy gaan 'n 1 in x'e plek sit. Vat gou daai, almal vat gou daai vergelyking, en sit gou 'n 1 in x'e plek. Dan kry jy 1 tot die mag 3, wat 1 is, minus 6 maal 1, wat minus 6 is, plus 5, plus 12. Wat is daai antwoord? Dis nie 0 nie, dis die bottom line. Ok, so as ek 1 in sit, ek kry nie 0 as 'n antwoord nie, dan is dit nie een faktor nie. Dan moet ek een nieuwe antwoord soek, en ek gaan nou minus 1 draai. Sit gewoon minus 1 in. Kry jy 0 as jy minus 1 in sit? Ja. Ok, toe jy minus 1 in sit, toe kry jy 0. So jy skryf, f van minus 1 is 0. Dit beteken die volgende. Een van die faktore van die vergelyking lyk so. X plus 1. Nou, so jy saam met my stem, as jy hakkies het, en een van die hakkies is x plus 1, dan is x gelyk aan min 1. Nee. Is allemaal by, hoe ek van min 1 na 1 toe gaan daal. Right, nou moet jy die ander faktore kry, en inspeksie is die makkelijkste manier om het te kry. So ek maak nou net een groot hakkie, is gelyk aan 0. Kijk nou mooi wat ek doen. Ek moet x tot die mag 3 kry. Wat moet ek met x maal om x tot die mag 3 te kry? Wat moet ek x kwadraat. Ja, wat moet ek met die x maal om die x tot die mag 3 te kry? Ek moet het maal met x kwadraat. So ek vraag eers, hoe kry ek die eerste ene? En dan wil ek weet, wat moet ek met 1 maal om plus 12 te kry? 12. Plus 12. En nou, die volgende wat ek moet kry, is ek jou tweede in die rij staan. Ek moet minus 6x kwadraat kry. En daarvoor gaan ek 2 goed met maal. Kyk mooi. Ek gaan hierdie in 'n maal. Jy verstaan wat ek doen. As ek hierdie hakkies wat ek nou maak uitmaal, dan moet ek weer die boonste antwoord kry, ne? Is julle by? Dis wat inspeksie doen. As ek hierdie hakkies wat ek nou maak uitmaal, dan moet ek alles op boven kry. So hierdie groene moet gemaal word, en dit geef my 1x kwadraat, of plus x kwadraat. En dan vraag ek net vir myself die volgende vraag. Wat gaan ek nou by 1x kwadraat sit, om minus 6x kwadraat te kry? Ek gaan minus 7x kwadraat daarby sit. So hierdie 2 gee saam daaine. En dan vraag ek net, wat gaan ek met x maal daar in die middel om minus 7x kwadraat te kry? Minus 7x, na? Ja. Kom ons doen het alles net gegeweer. Right, ok. Ek het gegaan
en f min 1 in my calculator gedoen, toe kry ek 0, toe weet ek x plus 1 is 'n faktor. Nou wil ek 'n hakkie manufacture hier, so dat as ek hom uitmaal, kry ek weer die boonste goed. So, ek gaan nou net maal x met iets, om x tot die mag 3 te kry, dis peanuts, dis x kwadraat. En dan gaan ek die laaste ene doen, ek gaan hom maal met iets aan die einde om 12 te kry, so dis net plus 12. En dan gaan ek die volgende term doen. Ek gaan 2 goed maal, so ek gaan hom net gaan neerskryf. Ek gaan in my hakkie klaar soek, waar is die x kwadraat wat ek kan kry? Waar die x kwadraat is daai 2 gemaal. Dan kry ek plus 1x kwadraat. Dan moet ek minus 7x kwadraat bysit, so dat hulle saam daai boonsteen kan gee. En dan maal ek daar met 'n minus 7x, om minus 7x kwadraat te kry. Is julle by? Ja, ek gaan net 'n bietjie moet oefen. Right, en nou al wat ek nou doen, nou faktoriseer ek net daai volgende ding. X, x faktore van 12 wat 7 gee, is 3 en 4. 3. Min, min. So x is gelyk aan minus 1 of 3 of 4. En daar is my 3 x-afsnitte. So as ek 'n grafiek gaan teken, dan gaan ek by minus 1 'n x-afsnit hê, ek gaan by 3 'n x-afsnit hê, en ek gaan by 4 'n x-afsnit hê. Right, al wat ek nou gaan doen is, nou, ek gaan hierdie som hou, nou, en net vir jou wys, hoe onregverdig dit is, as jy 'n swart, ag, 'n silver sak rekenaar het. Ek gaan nie die screen delete, jy kan hom nou weer af, kyk gou hierso. Kan allemaal hierdie calculator sien, wat ek nou hier opbring? Ja, as jy een van hierdie onregverdige goed het, kyk gou wat doen jy. Jy gaan die som in reverse doen sonder om enige calculation te maak. Ek gaan na mode toe gaan en nommer 5 in klik. Hy is equations. En dan soek ek my derde graadse funksie. Hy is nommer 4. Dan klik ek dit. Dan vul ek A, B, C en D se waardes in. A is 1. B is minus 6. C is 5. Né? En D is 12. En dan tik ek is gelyk aan. Nou gee vir my die x-waardes. Nou kyk gou wat ek doen. Ek skiep nou 'n klomp stappe. Kom kalkulatorkie. Die x-waardes is minus 1, 4 en 3. OK, gaan ons. So ek skryf x plus 1. So x was minus 1, 3 en 4. So nou sit ek dit net terug in hakkies in. X min 3, X min 4. Nou, dis mos dieselfde as daai boonste antwoord. En kyk gou wat ek doen. Ek werk net terug. So ek hou daai eerste hakkie en ek maal die onderste hakkie uit. Dan kry ek X kwadraat minus 3 minus 4 is minus 7X en minus 3 maal minus 4 is plus 12. En dan kies ek net een van hierdie faktore. Ek kies om die eerste een. Dan sê ek, ek het f van min 1 ingestel om te kry ek 0. Dan is ek klaar. Daar is niks dink aan nie. Dit is net, die calculator gee vir die 3 antwoorde aan die einde, ja? Moet ons daai f van min 1 is 0 skryf? Ja. Want, dit is jou faktorstelling. Dit is jou faktorstelling. Dit is die een wat jy geraai het. Ja, ja. Ja, nee, nee, ek weet, ons het, soos maar, ons het het in die klas geskryf, ons het net. Ja, oké, okay, fine. Dan gaan jy juffrou nie bader om het te merk nie. Oké. Okay. So, as jy daai silver sak rekenaar, massive cool, baie makkelijk. So, jy kry die antwoorde eers, dan sit jy die antwoorde terug in hakkies, en maal die laaste twee hakkies uit, en dan kies jy een van die antwoorde as F van iets. Right. Volgende ene. Ons probeer weer. Ouens wat nou 'n silwer sak rekenaar het, het 'n voordeel. Ek net gou iets wys wat ek wil graag hê jy moet doen. Kom ons doen gou die faktorstelling. Ons raai gou 'n getalletjie. As jy 'n silwer sak rekenaar het, hoe gaan jy nie die faktorstelling eers raai nie? Jy gaan dit net intik en een van die goed kies. So ek gaan min 1 intik in my sak rekenaar. Ek gaan weer min 1 intik as die B-waarde. Ek gaan 9 intik as C en 9 as D. En dan kry ek 3 min 1 en min 3. So ek kan enige een kies.
Jy gaan waarschijnlijk min 1 eerste gedoen het, nou. Sien jy? So, faktorstelling werk so. Jy kies 1. As het nie 0 is nie, dan kies jy min 1. As hy nie 0 is nie, dan kies jy 2. As hy nie 0 is nie, dan kies jy minus 2 en so gaan jy aan. Nou. So, allemaal stel gauw minus 1 met de calculator uit, in en kijk of het werk. Dit doen we. Right, nou wil ik vir jou trick wijs, of nie trick wijs, iets belangrijk wijs. Ek gaan nie hierdie ding probeer factoriseer as hy een minus vooraan het. Dat is die probleem. So, ek gaan net dit skryf. Dit wil sê, x tot die mag 3 plus x kwadraat minus 9x minus 9 is 0. Kan jy sien wat ek gedoen het? Ek het die y-waarde 0 gaan stel, toe gooi ek alles naar die linkerkant toe. Toe verander die tekens, so dat ek een positieve waarde daar vooraan om het. En nou kan ek sê, ok, daar my eerste factor lyk so, x plus 1. Nou, right, cool. Ek wil gauw hê, jy moet probeer om my hakkie gauw self te doen. As jy een silver sakrekenaar het, dan gaan jy die hakkie self doen nie, jy gaan die volgende hakkies inskryf en het terugmaal naar die boonste hakkie toe. Jy het so'n minuut. Kyk gauw of jy het kan uitfigure. Maar hy is nogal een probleem, kan ek soms sien, daar is een snaakse probleempie daar, ne? Nie een probleem nie, net een ongemakkelijkheid hier met die som. Vat nog so 20 secondes, give it a bash. Steek jou hand op as jy een silver sakrekenaar het, of ek sien waar is al die cheaters. Dus dit is omtrent die helfte van julle. So julle het klaar die antwoorde. Maar ek doen nog steeds die, oom, ek doen nog steeds die normale manier, want ek sal daai ou wees wat my calculators gegeet. Oké, okay, man. Alright, kyk gaan allemaal. Ek gaan dit gauw op die normale manier doen. Die ons die sakrekenaars het klaar die antwoorde. Ek dink is plus en min 3 nog. Ek maal het met die x kwadraat. Ek maal die plus 1 met die min 9. Dan moet ek 'n x kwadraat kry. Dis my tweede term hierso. Né? Ek gaan daai 1 met x kwadraat maal. Dan kry ek klaar x kwadraat. Ek het niks meer nodig nie. So ek het 'n 0 in die middel. That's it. Daar is klaar, daar is 0x kwadraat in die middel, plus 0x, daar moet 0x bykom. So ek gaan 1 met 0x maal. Verstaan julle? Ok, so hierdie was een klein beetje onregverdig. En dan factoriseer ek weer daai, dan krijg ek x min 3, x plus 3. So my x afsnitte is min 1, julle moet seker of skryf by die skool, ne? Skryf jylle of en? Of kan? Ah. Ek denk jy ons klas het gedoen al nie. Het ons? Nee, maar gewoonlik as jy factoriseer, dan is het of. O, ja. Of, ja, dit is of. Ja, is dit makkelijk gewees? Het jylle die in een recht gekry? Ja, ja, jy het recht gekry, want jy het net die goed van die begin af ingetik en het teruggemaal. Het allemaal het nog niet gedoen nie. Huh?
Het allemaal het iemand niet gedoen nie. Het was allemaal het omtrent een silversak rekenaar. Meer as die helft het, ja. Ok, so wat het die silversak rekenaar persoon gedoen? Ons het ingedik en het ons het ingemol. Jy het gekry wat as die antwoorde? Min 1 of 3 of minus 3? Toe skryf jy die hakies terug. X plus 1. Hakkie. X minus 3. X plus 3 is 0. Toe hou jy die eerste hakkie. Nou, toe maal jy die volgende uit. Toe is jy klaar. Jy is eindelijk net achter die antwoorde aan. Hierdie terugmaal wat jy doen, is om net vir die juffrou te wys dat jy het nie gekroek nie. Nou. Nice. Ok. Nog een. Go. Op jou eie. Onthou net om die minus een of ander tyd weg te kry voor jy factoriseer. Kyk gou wat jy kan doen. Oom? Yes. As ons het met die silver calculator doen, sou oom sê ons moet die minus nog steeds wegmaal, of? Ja, jy moet eintlik, want anders moet jy, anders as jy jou drie hakkies skryf, ne, moet jy dan in minus vir die hakkies sit. Ja. So ek sal net gesê, f van iets is 0, en dan sal ek dit wil sê, x tot die mag min x tot die mag 3 plus 3x kwadraat min 2x min 6 is 0. Of jy kan die minus voor die hakkie sit as jy wil. Maak jy saakie, jy gaan nie die minus dalk vergeet, en dan het jy verkeerd gefaktoriseer. Oom? Jo. Die saakrekenaar, ek weet of het net myne is, maar ek kry vir x1 en x2 decimaal. Ja, jo, ek oom. Big problem, ne. Saakrekenaar is cool, maar is ook nie so cool altyd, ne. Sien jy, it's a problem, ne. Ja. Wat is die antwoorde wat jy kry? X1 is 1.414213 en dan X2... Is dat nie het breek wat ek doen? Nee, jy kan het ook die SD nie. Oh, 1.4? 1.4 2.13 Ja. Ok, en dan X2 is net minus dit en X3 is min 3. Ah, min 3. So ek kan dit doen. F van min 3 is 0, ne? Sien jy? Ja. Alright, goed. So nou kan ek my eerste hakkie so skryf. X plus 3. Ne. Is dit reg? Wat is 1,1411 maal 1,4111? As jy daar antwoord kwadreer, wat kry jy? Dan, obviously, het lyk so, x minus 1,414, x plus 1,414, nou. So, hier so die silver sak rekenaar aan jou in deep trouble, want jy kan nie daai doen nie, nou. Kwadreer gaan gaan 1,141, wat ek al, kry nie dat 2 nie. Wat is 1,414 kwadraat? Daar is nog decimale, oom. Is het? Ja, dis 4,14213562. Oom? Ja, ons weet die antwoord. Ek dink ek die antwoord. Mooi. Wel, vat in die hakkie kom. Ja.
Okay. Marcel. Jij hebt op je gewone manier uitgewerkt. Gewone manier, ja. Ja, die gewone manier gaat nou werk. Die zilverzakrekening heeft nou een probleem. Okay, so, Hino, help ons. Wat kom hier zo in die groot hakkie? X-kwadraat. X-kwadraat, en in die einde? 2, min 2. Min 2. Min 2. En dis die en ek soek 3x-kwadraat, nê? Ja, man. Mamma sê dit klaar. Ek het dit klaar, as ek het allemaal. So, daar is niks in die binnenkant hier. So, Hino, het jy, wat het jy gekry? Daai. Pa, x kwadraat min 2. Oké, okay, dan kom ons factoriseer dit. Dis gelijk aan 0. X min 2, x plus 2. Nee. X minus wortel 2. Nee. X plus wortel 2. Tik gauw die vierkants wortel van 2 in jou calculator in. 1,412. So hierso gaan jy jou classic methode ja. Gebruik, sorry. Dus wat is je x-afsnitte? X is minus 3 of wortel 2 of minus wortel 2. Daar is jou x-afsnitte. Het is baie reer dat dit gebeur. Oké, okay. Baie reer. Maar jy moet dit kan doen. Right, so nou gaan ek vir jou wys waartoe is ons op pad. Jy het nou so bietjie geleer. Ons gaan heel tyd hierdie faktorstelling gebruik as jy grafieke moet teken. Maar nou gaan ons 'n verdere stapie gaan. Waar is my grafieke? Maar daar is een. Ok, kom ons kyk gou hierna. Skets die volgende grafiek op verskillende... Nee man. Skets die volgende grafiek... op een assenstelsel. Bepaal ook stationaire punte. Dis dieselfde as draaipunte. En waar die funksie konkaaf op en af is, dit gaan ons nie doen nie, en die buigpunte. Ok, ons gaan nie alles daai doen nie, so ek gaan dit net uitveer, ek gaan vir jou sê wat ons wil doen. Ek wil net hierdie grafiek teken. En om te kan teken, het ons x-afsnitte nodig. En ons het draaipunte nodig. So nou gaan ek vir jou wys hoe om dit te doen. Ok. Die eerste ding wat ons wil doen, is om die faktorstelling te gebruik, en die x-afsnitte te kry. So jy gaan vir my die faktorstelling gebruik, en een 0 kry. Jy kan die silversakrekenaar gebruik, kyk of hy werk, hy behoort te werk, en dan faktoriseer is omgegaan. Almal doen het gauw op sy manier, of deur jou calculator, of deur inspeksie. Oom? Yes. Ek wou net seker maak, as daar 2 punt is wat dieselfde is, is dit mos die draaipunt. Dan gaan dit, as daar 2 x-afsnitte dieselfde is, dan is hulle ook 'n draaipunt. Ja, want hulle gee nie vir jou 3de x-waarde nie. Ja, smart. So ek neem aan, jy moet aanneem dat x3 gelyk is aan x2, soos dieselfde is as x2. Ja, dat is 2 van diezelfde. Maar ik heb 4 is die eerste. Ja, heb jij ook 4 gekry die eerste? Ja. Nee, jy het 1 gekry. Well, my calculator het ongelukkig van my gesê 4 is eerste. Het jy 1 eerste ingesit? Ja. Oké, okay? X van 1. Of X1 werk ook. So nou lyk my inspeksie methode so ver so. En dat ek X kwadraat daar en plus 4 daar. En dan moet ek een min 6x kwadraat kry. En die eerste ene wat ek gaan maal is daai ene, kry ek min x kwadraat. En dan moet ek
min 5x kwadraat by sit. So ek gaan daai in 'n maal daar om die min 5x kwadraat te kry. En dit gaan min 5x wees. So die blauwe gee daai antwoord en die gele gee daai antwoord. En saam is dit minus 6x kwadraat. Nou kan ek weer daai faktoriseer. En ek dink die silver calculator gaan dit baie maklik gedoen het vir jou. 4, 1, min, min. So nou is x gelyk aan 1 of 4 of 1, ne? Nou, as jy net die silver sakrekenaar gebruik het, dan het jy net hierdie twee antwoorde gekry. Ne? En dis reg, dis fine. Ja, lang. Daar is nou jou twee antwoorde. Maar ek kan byskryf, ek kan as ek wil byskryf of 1. Dit maak die saak hier, dis irrelevant. So ten minste wat ek weet, is ek het nou by 1 'n x-afsnit en by 4. Wat ek ook weet, ek wonder of jy dit raak gesien het, dat my y-afsnit minus 4 is. Nou. Dan kyk jy ook na die waarde voor jou x tot die mag 3. As hy positief is, so as jou a-waarde positief is, dan leen jou grafiek vorentoe. En as jou a-waarde negatief is, dan leen jou grafiek terug. Oké, okay, goed. Nou moet jy baie mooi kyk. Die volgende ding wat ons gaan doen is, ons gaan stationêre punte of draaipunte kry. Nou, die manier om stationêre punte of draaipunte te kry, dis jou minimum of maximum waardes, is om die afgeleide van die grafiek te vat en het gelijk aan 0 te stel. So kom ons doen graag afgeleide. Kyk of jy saam met my stem. Dit is 3x kwadraat minus 12x plus 9. Is dit reg? Kyk gauw of ek daai afgeleide reg gedoen het. Kan julle dit doen? Ja. En ek stel dit gelijk aan 0. En dan gaan ek die x-waardes van my minimum en maximum kry. Nou, Henry het klaar vir ons gesê, een van die antwoorde moet 1 wees. Want as jy beide x, as jy 2 x-afsnitte dieselfde is, dan is dit ook 'n draaipunt se x-waarde. So ek gaan gou hierso deel met 3. Dan kry ek x kwadraat minus 4x plus 3 is 0. En dan gaan ek daai faktoriseer. X, x, 3, 1, min, min. En dan kry ek x is gelijk aan 3 of 1. Nou, dat was reg. So, wat ek weet is, die grafiek draai by 3 en by 1. So, ek weet hoe hy gaan lyk. Hy gaan min of meer iets soos dit lyk. Hy gaan daar kom, daar draai, hier draai en daar opgaan. Maar ek weet nie hoe laag hierdie draaipunt of hoe hoog hy is nie. So, ek gaan hom nou inteken. Ok, al wat ek nou het, ek het die draaipunte sy x-waardes gekry. Een draaipunt sy x-waarde is 3, en die ander draaipunt sy x-waarde, of die draaipunt sy koordinaat, ek ons al hier x hier weg. Dus die ander draaipunt het die x-waarde van 1. Ek weet wat die y-waarde by 1 gaan wees, dis 0. Maar ek weet nog nie wat die y-waarde by die punt gaan wees nie. So, ek gaan nou 3 in die vergelyking instel. En dan gaan ek kyk wat ek kry. So ek gaan nou gaan en ek vat die hoofvergelyking en ek stel 'n x-waarde van 3 in. Dit lyk so. 3 tot die mag 3 minus 6 maal 3 kwadraat plus 9 maal 3 minus 4. Right, doen gaan daai. Dan kry ek minus 4. So ek weet, daai x, y waarde daar is minus 4. So hierso is die ander draaipunt. Hier, by 'n x waarde van 3 en 'n y waarde van minus 4. So ek kan nou hierdie grafiek teken op twee maniere. Ek kan die dots probeer connect, maar dit is 'n lekker gaga metode. Of ek kan net langs die kant gaan en sê, ek wil net 'n nuwe grafiek teken, dis gewoonlik baie makliker. Ek wil net 'n nuwe grafiek teken en dan wil ek die punte na die teken insit. So dis makliker. Wow, dit is toe die makliker. Net meer spasie vir my hand kry. Daar draai hy
Dan gaan hy om, dan draai hy weer daar, dan gaan hy op. So nou kan ek al hierdie punte gaan insit na die tyd. Jy moet het op 'n manier teken wat vir jou die makkelijkste is. Daar is het. So of jy connect jou dots, of jy teken om eers en dan sit jy die dots in. Ons moet nog een ding by doen. Skryf gou dit af, of neem het af, of kyk het gou deur, en dan moet ons een of twee goed nog by doen. Ek gaan nie nou praat oor buigpunt, te in konkaaf op en konkaaf af nie. Dit is makkelijke goed, jy juffrou gaan veel verduidelik. Dit is nothing to it. Kan ons aangaan? Hallo? Sê net nee, as ek jy kan aangaan nie? Ja hoor. Ok, kyk gauw hierso. Ek gaan gauw net enige curve teken. Ek gaan sommige gauw een parabool vir jou teken. Somme net so. Ons gaan nou terugkom naar hierso, ek wil gauw iets illustreer. Nou, ek gaan nou klomp punte op hierdie parabool maak. Nou, op elkeen van die punte kan ek een raaklijn trek. As ek hier een raaklijn trek, dan het ek een gradient wat positief is in baie stijl. Hier het die gradient verander. Hy is minder stijl, maar is nog steeds positief. Hier is die gradient 0, daar is die gradient negatief. Hier is hy negatief in baie stijl. Nou, oorals op hierdie curve verander die gradient die hele tyd. Dieselfde met hierdie grafiek. Oorals op hierdie grafiek verander die gradient die hele tyd. So, van tevore het jy geleer om gemiddelde gradiënte uit te werk. Gradiënte wat tussen twee punte is. So, dis I1 op minus I2 op X1 minus X2. Maar ek kan nou vir jou vra om 'n spesifieke gradiënt te teken. So, kom ons veronderstel, ek het nou 'n raaklyn. Nou, ek gaan nou probeer oranje maak. So, nou maar, ek het 'n raaklyn daar op daai punt. Dan gaan ek 'n positiewe gradiënt hê. Nou, as ek hier 'n punt het, dan het ek 'n negatiewe gradiënt. Nou, so ek kan vir jou sê, byvoorbeeld, 'n lekker vraag is die volgende. Bepaal vir my die vergelyking van 'n raaklyn by, en dan gee ek vir jou x-waarde. Ek kan enige x-waarde gee. Kom sê x gelyk aan 0. So, dit is hier. Daar is x 0. Ok. So, ek wil 'n vergelyking van 'n raaklyn by daai punt hê. Nou, die raaklyn gaan min of meer so lyk. Dit is wat 'n nice pink of 'n ding. Probeer as dit in dot. Daar is die raaklyn. Ten minste weet ek die volgende. Die vergelyking van die raaklyn gaan so lyk. Y is gelyk aan mx plus c, né? En ek kan sien wat die y-afsnit daar is. Die y-afsnit daar is minus 4. Al wat ek nodig het, is die gradiënt. Nou, 'n afgeleide, as jy 'n afgeleide vat, en jy stel hom gelyk aan 0, dan geef jy 'n minimum of maximum sy x-waarde. As jy afgeleide doen en jy los het net so, dan is dit 'n vergelyking om 'n gradiënt te kry. So jy kan twee goed met afleidings doen. Jy kan die afgeleide gelyk aan 0 stel, dan kry jy minimum en maximum x-waardes. Of jy kan die afgeleide net doen, dan gee dit vir jou 'n formule of 'n vergelyking om 'n gradiënt te kry. So kom ek wys jou gou-gou. Daar is uiters belangrik wat ek daar neergeskryf het. Ons gaan nog, julle gaan nou nie baie hiermee te doen nie, nie want julle gaan nie moeilike goed doen vir die eksamen nie. Maar volgende kwartaal gaan jy. So as ek nou daai afgeleide doen, ons het hom nou gedoen. Daai afgeleide is 3x kwadraat min 12x plus 9. As ek het net so los,
dan kan ek 'n gradiënt kry. Daai in fact is 'n gradiënt. Of jy kan dink aan dit is 'n formule om 'n gradiënt te kry enige plek op 'n grafiek. Omdat die grafiek se gradiënt heeltyd verander, het ek veranderlikes daarin. So ek moet net vir hom sê, waar soek ek die gradiënt? Wel, ek soek die afgeleide by x 0. So ek soek die gradiënt by 0. En dan stel ek net 0 in. 3 maal 0 kwadraat minus 12 maal 0 plus 9. En dan kry ek 9. So, dit wil sê, my gradiënt is 9. So, y is gelyk aan 9x minus 4. Daar is die vergelyking van my raaklyn. Skryf het gaga af. Boom. Yes. Ek wil net gou weer hoor daar na oom die inverse uitgewag die wat mense dit uitgewerk het wat jy die ek kan nie nou die naam onthou nie. Ja. Maar net voor oom ek dink 0, ja voor hom 0 ingestel het. Soos hoekom het oom 0 ingestel daar so spesifiek? Bedoel jy nou hier? Ja. Oké, okay, want hulle het vir my gesê, ek moet die vergelyking van 'n raaklyn bepaal waar x... Wa, okay, ek sien, ek sien, ek sien. Okay. As hulle gesê het by x1... dan het ek 1 ingestel. Yes. Ek gaan dit nou illustreer. Sê gaf my wanneer ek kan aangaan. Hoop. Yes. En daai C-waarde by die raagpunt, wat ons moet uitwerk die vergelyking, sal dit altyd dieselfde wees as die hoof, soos die... Nee, nee, glad nie. Kan ons gou aangaan? Kan ek gou aan die enetjie doen? Ja, maar wel. Ek, ja. Ok, kyk gou hierso. Ek kan dit net so gevraad. Geef vir my, bepaal die vergelyking van 'n raaklyn waar x 2 is. Ok, kom ons figure 'n ander raaklyn uit wat ek gedoen het. Want hy tel nou nie meer nie. Ek wil net hierdie geel of oranje groen ook wegkry. Nou, sal jy saam met my stem, x 2 is omtrent daar iewers, né? Ja, man. So, daai raaklyn gaan nou negatief wees, sy gradiënt. Sien jy nou? Is jy daarby? Ja. Ok, so ek gaan nou weer die afgeleide doen. Die afgeleide is 3x kwadraat min 12x plus 9. Sien jy, Zander, ek kan nie nou ek kan nie nou die y-waarde gaan steel nie. Ek weet het nie. Nou, die y-afsnit. Of ek, wel, ek kan nie die y-afsnit weet nie. Die y-afsnit is na bo iewers. Sien jy, dit is 'n moeilike som. So nou gaan ek die afgeleide, kyk nou vir my, gestel het gelijk aan al ek, los, ek kan dit nie gelijk aan nul stel nie. Daai is 'n gradiënt. Ek moet net sê waar is die gradiënt? Die gradiënt is waar x2 is. 3 maal 2 kwadraat minus 12 maal 2 plus 9. Wat is daai? Ja. Dis minus iets. Daai is 12 plus 9 minus 24. Dis minus 3. Dit wil sê die gradiënt van die raaklyn is minus 3. So, y is gelyk aan minus 3x plus c. Maar ek het nie c nie. C is hierbo iewers. So nou is ek 'n bietjie stak. Ek moet nou gaan en 'n punt op daai raaklyn gaan instel. Die enigste punt wat ek het is waar x2 is, maar ek het nog nie die y-waarde daar nie. So nou moet ek eers gaan en 2 in die vergelyking gaan instel. So ek moet nou eers 2 in die hoofvergelyking gaan instel. Stel gou vir my iemand dit in. Dis x tot die mag 3. So dis 2 tot die mag 3 minus 6 maal 2 kwadraat. Wat is die ander? Plus 9 maal x
minus 4. Daar is die hoofvergelijking. En dan krijg ik een ander, die y-waarde. Kijk goed aan. 6, ja. Is het 6? Min 6, ja. Dit kan niet 6 wees, het moet een minus wees. Plus min 6, ja, sorry. Min 6. So die punt daar, wat ik kan instel, is 2 en minus 6. So minus 6 is gelijk aan minus 3 maal 2 plus C. Daar is min 6. Daar is onfreaking moontlik. Is gelijk aan min 6 plus C. C kan nie 0 wees nie. Jy daar reg ingestel? Dis minus 2. Ja, ek kry ook minus 2. Ok, so daai 6 is verkeerd. Minus 2. So dan krijg ek 4. Daai lyk reg. So die vergelyking is, y is gelijk aan minus 3x plus 4. Daar is hier raaklyn. So vergelyking. Al hierdie is so 11, 12 punte. Yes, sir. Dis baie punte. Ne? Ok, jy gaan nou nie 2 raaklyne doen, jy gaan nou nie 1 doen. Maar, die faktorstelling met die x-afsnitte is punte, die koordinate van die draaipunte is punte, die vergelyking van die raaklyn is punte. Dis nice. Dis baie punte. Nog een. Ons teken graai grafiek. Vergeet van die vraag. Ons wil die volgende hê. Ek wil by jou nou die x-afsnitte kry. Dis een maklike grafiek. Damn. Hoekom is dit maklik? Dis een super maklike grafiek. Hoekom is dit so maklik? Sê vir my, wat maak dit maklik? Jy hoef nie as die faktor stel. Dit doen met die 6 en die 9. Nie net dit nie. Daar is nie 'n c-waarde nie. So ek kan net gegaan het en gesê y is gelijk aan minus x to die mag 3 plus 6x kwadraat minus 9x. Ek kon minus x uitgefaktoriseer het. Dan het ek x kwadraat minus 6x plus 9. En dan kan 'n graad 9 kan dit faktoriseer. Ok, so die faktorisering was niks. Ach nee, dit is een disappointment. Ek kyk of daar ander een is. Nee, daar is nie ander nie. Ek moet daar ander een kry. Geef my gauw seconde. Gaan ze die een scratch? Nee, alsof het die scratch nie. Ons kan hom actually gebruik. Kom ons gebruik hom al. Kom ons gebruik hom maar. Ok, goed. Al wat jy nou weet is dat jy het nou met niks moeite die faktorstelling, jy hoef jy die faktorstelling te gebruik het nie, want jy het nou die volgende x-waardes. X is 0 of 3 of minus 3. En dit maak het makkelijk. Daar is 1 x-afsnit, daar is 'n ander een van 3 en daar is 'n ander een van min 3. So kom ons scratch het maar nie. Al wat ek nou by jou wil weet is, geef my die koordinate van die draaipunte. Go. Dit beteken jy gaan die afgeleide moet uitwerk en het gelijk aan 0 stel. Wacht, hoekom is dit ook minus 3? Want ek het een fout. Ok, dank jy. Ek wil ook sê. Dit is of 3. Het lyk daai beter. Ja. Nou kan ons ook dit doen. Draaikant. Een korter asie maak aan die achterkant. Ok, jy kan ook hieraan gedink het. Nou, wat weet jy nou, Henry? Hy gaan ook is draai by 3. Ja, hy is ook een minus grafiek. Kyk nie, A-waarde is negatief. So hy leed terug. Ek weet nou al hy gaan lyk.
Hy gaan waarskynlik so lyk. Hy gaan daar kom, draai en daardeur gaan. Want hy moet by 3 draai. Anyway, ons weet het nog nie. Jy gaan gaf my die afgeleide gelyk aan 0 stel, dit faktoriseer en die 2 draaipunte kry. Oom, nou jy die 2 punte gekry het van die afleiding of wat noem is het, stel jy dit dan altyd weer terug in die ja, in die oorspronklike. Ja, jy vir albei, jy gaan sien een van hulle hoef jy nie terug te stel nie, jy weet klaar sy antwoord. Okay. O ja, die 3. Ja. Daar is dit, ne? Dit lyk net die som wat ons nou gedoen het. Vraagies. Right, ek gaan somme minus 3 deel, kry ek x kwadraat minus 4x plus 3 is 0. En dan faktoriseer ek dit. Ek weet van die, een van die antwoorde moet 3 wees, want hy het 2 x-afsnitte daar. Xx 3, 1, min, min, is 0. X is 3 of 1. So, die draaipunte, die 1 is 3 en 0, ek kan het sien, en die ander draaipunt is 1 en 'n y waarde wat ek nog nie weet nie. Ek moet dit gaan instel. So nou skryf ek f van 1 is gelyk aan. Wat kry ek dan? Is minus 4. Minus 4. Hallo? Is minus, ja. Minus 9 minus 1 is minus 10 plus 6. Is minus 4. Ja. So hier is eintlik net die reverse van die ander vir so hy gaan daardeur draai, terugdraai, so deur. En hierdie punt hier is 1 en minus 4. Daai punt is by 0. En dis hoekom hy vrot lyk, want ek het punte probeer connect. As ek net gegaan het en gesê, kom ons teken hierdie grafiek. Hy draai iewers, dan kom hy terug en dan draai hy daar. Dan was daai punt en daai punt makliker om in te sit. 1 en minus 4. En daar is net 0. Anyway, jy moet kyk hoe jy die makkelijkste teken. Ons doen nog een laaste klein dingetjie, net om die aand af te sluit. Ek wil net gaan kyk wat jy moet doen daarmee. Ek soek het net gaan. Dit is amper klaar. En even kijken of het de moeite waard is om te doen. Okay. En punt 4. Okay. Right. Net een gewone eniekie. Makkelijk. Al wat ek eindelijk by jou wil weet is, is of jy die factorstelling kan gebruik. Daar gaan jy. Ja, man.
Gou, faktoriseer gou daai vir my, kry vir my die x afsnitte. Nee, dit hom. Nie die grafiek teken. Nee, ons gaan ek weet nie of ek ons hom kan teken. Kom ons kyk maar net. Kry vir my die x afsnitte en die draaipunte gou-gou. Die silver sak kreeg nog een dalk klein probleempie vir gee. Dalk of het gaan? Dat is seker nie. Jy gaan het maar self moet interpreteer. Jy krijg min een half een van die goed. As hy, het jy half? Min half. Vir die derde x woorde. Oh, mooi. Hoe gaan jy dit terug in die hakkie skryf? No idea. So as jy gehad het, x is gelijk aan 2 of min half of min 3. Die 2 is makkelijk, dis x min 2 in die hakkie. En die 3 is makkelijk, dis x plus 3. Nou, ek gaan nou kyk na hierdie A-waarde, so iewers moet daar 2 wees. So daar is 2x plus 1. Is hy min 1/2, sien jy hom? Ja. So baie keer moet jy 'n bietjie kreatief wees, anders moet jy maar die gewone metode gebruik. Oom? Yes. Ek wou vra, is daar soos, moet ons 'n spesifieke volgorde volg? Wanneer ons... Die makkelijkste is om eens die faktorstelling te gebruik en daai te kry wat ek nou gedoen het. Ja, nee, wat ek bedoel is, so my eerste x-waarde was min 3, so my eerste haakie is x plus 3. Ja, dit maak die saakie. No problem. Okay, so nou het ek x min 2 as haakie. En dan het ek daar 2x en plus 3 aan die einde, nou... Dan moet ek plus 3x kwadraat kry. En ek gaan dit met 2 goed moet doen. Daarna is reeds minus 4x kwadraat. So ek moet 'n plus 1x kwadraat bysit. So daai 2 gemaal moet x kwadraat wees. Dit is net plus x. Dan faktoriseer ek daai. X min 2. Sorry, is 'n kwadraat nodig. Daai is 2x, x... 3 en 1. Wat is dit? Het jy ons 'n tekenfout eers? plus, nee. Oh, ons het nie 'n tekenfout nie, ek het 'n berekeningsfout. Hier is 7x wat met bykom. Nee. So daai is nie x gewees nie. Niemand sien dit eers nie. Daai is plus 7x. There we go. En dan het ons x is gelijk aan 2 of minus 1/2 of minus 3. Daar is my antwoorde. Nou gaan jy gou daai afgeleide doen. En het gelijk aan 0 stel. Nou hierdie som is nie gemaak vir 'n grafiek nie. So ek weet nie of jy dit lekker gaan kan reg kry nie. Daar is 6x kwadraat plus 6x minus 11 is gelijk aan 0. Sien jy dit? Ok, so ek gaan nie vir jou vraag om die draaipunte te doen nie. Hoe kom jy? Wat gaan raai? Faktorisering is moeilik, ek weet nie. Ja, want jy gaan die formule moet gebruik hier so. Dis jou probleem. Solver calculator, man. Jy kan die formule gebruik, maar dan moet jy ook weer die y-waardes kry wat breke gaan wees of decimales. En het gaan baie min gewees dat al die waardes decimales is. Omdat hierdie som nie opgestel is vir 'n grafiek teken nie. So ons kan net stop hier so, anders gaan ek jy nou klein bietjie die mekaar gooi. Kijk. Draag hom. So, al wat ek wil hê jy nou kan doen, is faktorstelling en jy moet weet van die draaipunte en goed. Cool. Dankie hom. Okay. Right, that's it. En ons gaan nog een lesie
oor dit volgende week, waar ons moeiliker grafiekwerk gaan doen. Ek gaan vir die grafieke gee, jy gaan die vergelykings moet kry. Dit gaan 'n klein bietjie meer klein op doen. Okay, lekker. Ek gaan jy verder. Bye.